As die muziekgroep Disselbloemse voorsanger, het hy gehoor recht oor die land vermaak met sy vittighede. Deesda doen Jorne van Huys sien dit op 'n dagelikse basis op OFM. Anders het hy op in die Rosestad gaan kuier. Sanger, taalguru, radio en TV persoonlikheid. Jornay van Huysteen het behoorlik naam vir homself gemaak die afgelope paar jaar. En met die humorsin wat skrik vir niks, is dit maklik om te sien hoe kon die mense so mal is vol. Jornay, jy staan bekend as Suid-Afrika se tweede gewildste, populairste kaalkop. Ja, naas Vin Diesel. Ek is internationaal enkele. Ek denk ek vraag van Nathaniel. Denk jy dat, ja, Nathaniel. Denk jy Nathaniel is bekender as jy? Ek het so vermoede. Kijk, ek is groot in Smithfield, Potch, in die area, waar het Afrikaans is, Durban sikkeling nog bekend die rest van die wereld. As jy voel famous? Nee, dit sal ek nooit voel, denk ek nie. As jy celebrity? Ek het, nee. Ek het een verskriklike ding met die relativiteit van bekend wees. Sean Pollock met die World Cup cricket jare terug, nee. Dis al 4 biljoen mense wat kyk. Tom Cruise, 500 miljoen mense weet wie jy is. Maar ek trek so 120.000? 600. Jy het in die typiese look, hoe sal ek het nou sê? Ek lyk helemaal normaal met hare. Maar ek lyk nie goed met hare nie. Ek het baie ronde kop. So het geef my so bietjie, net 'n bietjie definisie. Wat maak Bloemfontein vir jou so besonders? Ek dink, wat ons kan nie gaan en sê Bloem is esteties die mooiste plek in die land nie. Ja, jy is baie mooi. Jy is die heuvel. Weet nou wel, ons nie een berg nie, ons het ook nie een rattig rivier nie. Ek denk Bloem gaan oor die mense. Ek denk jy maak vriende, soos jy terugkom ook, is alsof niks verander het nie. Lang voor die zon vloot en lang voor die leen, wat daar vir ons twee. As stichterslid van Disselblom, een van die eerste Afrikaanse bands, het Jornay vir homself behoorlik naam gemaakt. Die groep het van kracht tot kracht gegaan en eindelijk het Jornay ook een soloalbum uitgereik. Kijk, toe ons begin het, was daar net twee ander Afrikaanse bands. En dit was Priester Moord en Roof en Beeskraal. Dit was voor die MK ontploffing, voor die Afrikaanse ontploffing. Ek wil keer dat al jaar begin, teens, kaar en zooi. Maar dit is een naam bedreig, maar dit was die bands. So jy het die gap gesien om geld te maak? Ek moet sê, maar ek het die gap verkeerd gesien. Maar daar is ouwens wat ek denk, met die muziek, op laatste ouwens, ek kan een paar name vir jou noem, wat ouwens wat tenminste 200 miljoen plus. Noem hulle? Nee, as die een eindelijk. As hy wil een boot en dan kan hy sê nie maar die kaptein die seile span. Ja. Ja, daar is ek ouwens, so oud. Wel, ek kan nie baag nie, ons gaan nu saam in jou radiostasie toe. Hey, hy is ook gespanne weg. Ek ook. Dat is hy. Yes, sê. Ek het nou net ingeskakel het, ons het hier so met die televisie mense op huis toe. En vanochtend moes ek nou vraag beantwoord. Johannes van Wyk, baie welkom. Dankie, Jornay, is my heerlijk om julle te kuier vandag in Bloemfontein. Hallo al die luisteraars. Jy moet nou, ek gaan my drama klas moet gee. O, genade, dit ek denk is 'n onmoontlike taak, maar ek gaan probeer. Ek kan nie 'n badass wees nie. So gee my 3 tips, vinnige tips. Ek denk jy moet so half deur jou een kant van jou mond praat. Dit gaan al klaar, ja. Klaar, ja. Ek denk die luisteraars kan jy nou sien. Armando. Ja, dis perfect. Okay. En dan kan jy stem so bietjie laar maak. Armando, dis stem so dit. Ja, dalk as jy woorde herhaal ook. Hey, Dewald, my vriend, hoe gaan dit? Lekker en jankie, jy. Maar moet nie my nou kom staan en insult nie. Nee, ek sal dit ons nou nooit doen. Ons kom 'n jaar uit saam, ons kom al 22 jaar saam, maar nie nou vir my. Jy sal my op jeter fiets wil betrap nie. Nee, maar ek kan nie die aangaan. Het jy my betrap op beter fiets? Ons moet nou eerst kijk, want jy lyk dom vir my. Jornay is soos hy op die lig is, soos hy ook van die lig af. Baie energieke mens, baie kreatieve, baie slim mens. Ek denk wat Jornay een goeie omroeper maak is, hy is eg. Ons lag altyd oor my foute en nie syne nie. Ek lag graag vir Jornay, ek denk hy is snaakse ou. Want hy is vrek snaakspielig. Hy is baie snaak. Jornay, dit is vir my nogal even sinuitergend om nou hierso te sit, want als ons is nou lewendig vanmiddag hierso by OFM. Jy kan het hoor. Ja. Maar hoe voel jy, dit is die eerste keer dat jy radiowerk doen? Niks, geen radio ondervinding, dit is omdat ek nooit sal klaar oor die job nie, nooit. Want as ouwens dink ek wat 10, 15 jaar studentenradio begin het, is hulle droom, leef radio, ek sê nie, 15 jaar gevat voor hulle draadshow kan kry vanmiddag, tussen 3 en 6. Dit is eindelijk absurd dat het gebeur het, en ek kan ook nie dink, eindelijk het die maatskapie kans vast is dan nie, so OFM is definitief progressief. Nee, ek is seker maar dit was die moeilikste ding wat ek in my lewe gedoen. Wat is jou moeilik vir jou? Alles. Ek is nie 'n tegniese mens nie. Knoppies, want jy kan sien, ek doen al die knoppies self. Ek toch nou altyd, en ek seker die mense by die huis, nou, daar is iemand wat vir die knoppies... Nee, dis jy hoor.
So jy moet foutjie maak dan as dit jy weer die fout maak. Het jy 'n radiostem en 'n stem by die huis? Nee, die groot ding wat my gered het dink ek, is dat radio baie weg beweeg van radiostem af. Jy weet dis 'n jy luister hier na meneer Feinstein. Dis 4:15. Jy weet en dit gaan baie meer oor jouself wees. So dis wat my bietjie gered het. Jy weet jy hoe jy kyk regtig so praat en jy sou regtig 'n goeie program hê. Wat is die snaaksste ding wat al jou op die lug gebeur het? Die jou het ingebel het. Ja. Sê vir my, jy en die geskiedenis van maar is 'n live, nê? Is op die lug. Jy en geskiedenis van Radio Oranje, die swakste aanbieder. Sê ek vir hom, skuis tog meneer, maar dis ou FM se keer nommer. Nee, bellen vrouw Nera na, sy sê vir my, sy sê, moet nie eens weer nou mee, daar is een poepel. Sy sê, maar sy werk is al so op. Nee, weet jy wat, hy is nie een poepel nie, hy sê, ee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 
Na vandag moet ek bieg. Die mense in hierdie deel van die land weet hoe my ou te laat tuis voel. En Jornay van Huisteen staan voor in die koor. Hierdie kuier was nou so lekker hier in Bloem. Ek dink ek is sommer volgende week weer hier.